Ek is seker julle onthou dalk nog hierdie uitdrukking. Ver van jou goed, naby jou skade. Ek weet nie hoekom is dit iets wat by my vassteek die afgelope 2 weke nie. Wat ek sommer net gedink het in ons gesinskopset ook. Ons elkeen wat bitterlik lief is vir ons kinders, om dit te onthou. As jou kinders ver van jou af is, emosioneel, is jou skade naby. Let that thought sink in. Dis is sommer 'n note to myself as well. So hierdie skoolvakansietyd, sit bietjie die fone eenkant, daarom net by tye, al die technology, spandeer tyd met mekaar, kyk in mekaar se oë, vertel grappies, lees saam 'n boek, haal die board games uit. Ver van jou goed, naby jou skade. En dit is binne ons beheer. Geniet hierdie skoolvakansieweek. Veilig wees ook op die paaie.